wil graag eers iets wys hierso en laat ons gou daaroor gesels. Dan gaan ons die gedeelte saam lees en Michelle, dan gaan jy vir ons 'n lied saam sing. Goed, daar is op hierdie stadium met 'n statistiek uitgekom van evangeliese Christene in Amerika. En ek dink die statistiek is min of meer wat jy sal kry as jy in Suid-Afrika statistiek moet kry oor hoe lyk evangeliese Christene. Nou evangeliese Christene bedoel ons mense wat in kerke sit wat glo, dit waar dit begin het, glo dat jy moet tot bekering kom, wedergeboorte ervaar. Dat jy vir die Here moet lewe, dat jy getuie moet wees. Okay, dis die basis. So ons praat nie van kerke wat glad nie glo dat Jesus God is en sulke goeders. Okay, ons praat van mense wat werklik glo, hulle aanvaar die Bybel. So hulle het vir evangeliese Christene gevra die volgende vraag, en wil jy net geoplaai? Wil hy nie opgaan? Dan sê, gaan op. Dan sê, stop nie, dat gaan nie af. Ok. Een van die vrae wat hulle vir hulle gevra het, hierso is everyone sins a little, but most people are good by nature. Alle mense sondig so bietjie, maar mense in hulle natuur is nie sleg nie. Nou ek wonder, as jy nou moet vir my sê, en ek hoop jy het geluister na die myne, wat sal jy dink? Sal jy sê, elke persoon het so bietjie sonde, mense is maar die natuur is goed, sal jy sterk verskil daarmee, so bietjie verskil daarmee, jy is glad nie seker nie. Nou hulle hoort almal, ja, ek weet nie waar nie, van hier af hoort nie eintlik op plek nie. Dan somewhat agree en sterk stem jy daarmee saam. Wat sê jy dan? Strongly disagree. Okay. Kan jy sien die persentasie van mense wat sterk daarmee verskil is 27%. Van alle evangeliese Christene, net 27% het ooit Romeine in hulle lewens gelees, lyk dit vir my. Wat sê ons is? Sleg. En as jy dit nie weet nie, is regtig daai kant. Maar goed, ek bid vanmôre het almal van julle gesê, ons verskil daarmee en dis fantasties. Ek bly jy sit in hierdie kerk en dat jy luister. Wonderlik. Hierdie gaan 'n bietjie verder. Okay, ja. God accepts the worship of all religions. Alle godsdienste word aanvaar, Christendom, Joods of Islam. Is dit waar of vals? Die wat sterk verskil het daarmee was net 33%. 33% het gesê dit is verkeerd, daar is net een wat reg is. Glo jy dat mense wat Islam gaan hemel toe? Jood? Ok, wonderlik, so jy is half hier, of hoop jy is heeltemal hier. Goed, kan jy sien, 33%, maar nou, en nie, ons wil nog so bietjie, ek wil bietjie na die meer skokkendes toe gaan. Daai is al vir my skokkend, nee. Kyk 'n bietjie na hierdie. Nee, gaan op, nee, gaan maar op. Gaan maar op. Gaan maar op. Af. Op, af. Okay, goed, gaan op, af. Jy kom op. Okay, hierso, kyk na hierdie vraag. Die Jehova getuies glo wat? Hulle glo dat Jesus 'n skepsel was van God. Kyk die vraag. Die vraag is, Jesus is the first and greatest being created by God. So Jesus Christus is geskep deur God, die grootste skepsel deur God. Kyk hoeveel mense daarmee verskil. 18%. 18%. 18 van alle evangeliese Christene het gesê, Jesus Christus is nie 'n skepsel nie. Hy is God self. 18%. En as jy ergens iets verkeerd hierso het, jy kan gerus na hulle site toe gaan, hulle doen hier, en bietjie gaan kyk na hierdie survey. En ek wil vir jou sê, as jy verkeerd is daar, wil ek jy moet ergens, moet jy begin om jou oë op te maak, jou Bybel te lees, want dit is skrikwekkend oor wat ons glo. Kom ons kyk net gou die laaste ene en ek wil net gou, daar's nog ene wat ek wil kyk. Ok, kyk gou hierso.
Even the smallest sin deserves eternal damnation. Die kleinste sonde veroorsaak dat jy in die hel moet beland. Net 14%. Net 14% het gesê, al het jy een sonde in jou lewe gedoen, hoort jy hel toe te gaan. Die res het gesê, nee, jy kan hemel toe gaan. Ok, dis die skrikwekkende van die evangeliese Christene, en nou praat ons van mense wat in kerke sit, soos jy en ek vanmôre in hierdie kerk sit, wat nie 'n cooking clue meer het wat in die Bybel staan nie. Wie hoekom? Want die kerk het 'n entertainment business geraak. Die woord van God het geen meer sentraliteit in die kerk nie. Dit gaan oor die prediker wat wil kyk of ek vir julle kan maak dat julle almal die erediens kan geniet, en daarna gaan jy huis toe en jy het nie 'n cooking clue wat die Bybel sê. Een van die belangrikste dinge is, as ons wil praat oor die naam van God, is dit wese. Vanmôre gaan ons daaroor gesels, so dankie Henry. Kom ons blaai dan na Johannes 17. Dan gaan ek vir ons lees en dan gaan ons vir Michelle vra om gou vir ons te sing. Nie gou vir ons te sing nie, maar vir ons te sing. Johannes 17 vers 6. Ek het U naam geopenbaar aan die mense wat U my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan U behoort en U het hulle aan my gegee en hulle het U woord bewaar. Nou weet hulle dat alles wat U my gegee het van U kom, want die woorde wat U my gegee het ek aan hulle gegee en hulle het dit ontvang en waarlik erken dat ek van U uitgegaan het en hulle het geglo dat U my gestuur het. Net tot sover.
Ek dink baie keer, dink jy oor die hemel? Net voor ons begin, dink jy oor die hemel? Kan jy dink, ek kan nie wag vir daai oomblik wanneer ek 'n paar oktawe kan sing. Imagine dit, nee? En dan die Here, dat ons vir die Here gaan prys en dat ons nuwe liedere gaan kan komponeer. En miskien gaan ek ook van hulle, ek gaan definitief die breinkapasiteit hê vir dit. En ons gaan die Here loof en prys. Ongelooflik. So baie dankie Michelle, dit was fantasties geweest. Kom ons begin daar by vers 6, ons lees dit net gou weer. Ek het die naam geopenbaar aan die mense wat U my in die wêreld gegee het. Ek het die naam geopenbaar aan die mense wat U my in die wêreld gegee het. Dis interessant genoeg, dat hierdie hele gedagte oor sy naam, vir ons so ongelooflike ding is wat uit Johannes uit die hele tyd voorkom. Want Johannes is besig om 'n teologie te skryf oor Jesus se werk terwyl hy op aarde is. En die hele tyd is hy besig vir ons om nou en dan net weer iets uit te trek en hy bring dit so bymekaar vanaf die Ou Testament uit. Hierdie legkaart is besig om so bymekaar te kom. Die hele tyd gryp hy so uit die Ou Testament uit. Oral gedagtes uit die Ou Testament uit. En wat het hy vir ons die hele tyd van Jesus vertel? Johannes, wat vertel hy ons die hele tyd van Jesus? Hy gebruik 'n naam van Jesus wat hy oral na vore bring. Op 'n stadium in Johannes 8 gebruik Jesus dit en die res van die Jode verstaan dit. Die Fariseërs verstaan dit en wat wil hulle met hom doen? Hulle wil hom stenig. Hoekom? Jesus sê vir hulle, ek is. En wat het hulle onmiddellik geweet toe Jesus kom en hy sê ek is? Wat weet hulle onmiddellik? Wat sê Jesus van homself? Hy's God. Hy's God. Twee gedeeltes wil ek net daar vir julle lees. Is Johannes 6 vers 51. Johannes 6 vers 51. Jesus praat met hulle en hy sê ek is. Ego eimi. Ek is die absolute vertaling van dit wat plaasgevind het in die Ou Testament. Ons gaan nou dit lees. Maar dis wat Jesus sê. Jesus sê ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. Hy is ons kos. Weer eens 'n Ou Testamentiese gedagte van die manna wat uit die hemel uitgedaal het. Wat sê Jesus? Ek is. Nie net is ek God nie, ek was ook die voeding in die woestyn, net soos ek vandag julle voeding. Ek gee vir julle kos. En as julle van my eet, sal julle nooit honger wees. Johannes 8 vers 58, daai gedeelte waar ons nou net gepraat het. Johannes 8 vers 58. Kyk hierdie ongelooflike woorde. Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, voordat Abraham was, is ek. Nou die vertaling sê nie is ek nie, die vertaling sê ego eimi, ek is. En wat sê dit? Vir die res van hulle weet wat hy sê en daarna, wat gebeur daarna? Klippe opgetel want hulle verstaan wat Jesus sê van homself. En nou moet ons teruggaan na die Ou Testament toe, want ek wil kom by die hele gedagte van Jesus wat die naam bekend gemaak het van sy Vader. Nou as jy dink die naam het te maak met Elohim, Yahweh, Adonai, een van daai van God se name, glad nie. Elkeen van daai name doen wat? Wat doen dit van God? Beskryf wie God is. En daarom as Jesus vir hulle sê, ek het sy naam aan julle bekend gemaak, wat sê Jesus vir hulle? Ek het hom aan julle kom beskryf. Kom ons kyk gou na hierdie gedeelte. Moses in Eksodus 3 vers 13. God roep vir Moses. En Moses moet vir die Israeliete gaan vertel dat God hom gestuur het na hulle toe. En nou het Moses 'n probleem. En ek wonder of jy daai probleem verstaan. Wat is daai probleem?
Moenie vir een oomblik dink, Moses het ewe skielik begin glo in 'n klomp gode nie. Net so min soos Paulus op die pad na Damaskus, sê Here, wie is hy? Wat wil hy weet van die Here? Het hy ewe skielik geglo, daar's nou ewe skielik 'n klomp gode? Hy wil hê, Here, beskryf vir my wie U is. Beskryf dit vir my. En Jesus sê, jy is besig om vir my te vervolg. Ek is die een wat jy besig is om te vervolg. Dis wie ek is. En as hy met Moses praat in Eksodus 3 vers 13, hierop het Moses tot God gespreek. Maar as ek by die kinders van Israel kom en aan hulle sê, die God van julle vaders het my aan julle gestuur, en hulle vra my vra, hoe is sy naam? So hy het klaar vir hulle gesê, wie is hierdie God? Die God wat van julle vaders, die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob. Dis hy wat julle vir hom Moses stuur na die mense toe. Dis hy wat dit doen. En dan sê Moses, hoe is sy naam? Hoe is sy naam? Wat moet ek vir hulle antwoord? Wat moet ek vir hulle antwoord as hulle vir my vra? Wat is sy naam? En dan sê God vir hom, wat moet hy vir hulle sê? Ek is. Ek is. Hoekom sou dit wonderlik wees vir die Israeliete wat in Egipte land is op daai stadium? Hoekom is dit wonderlik vir hulle om te weet dat hy is, ek is? Hoekom as Moses teruggaan en hy sê vir die volk, hoor ouens, God het my na julle gestuur. En dan vra hulle vir hom, hoe is sy naam? En hy sê, ek is. Ek is net so die God van julle as wat ek die God was van Abraham, Isak en Jakob. Ek is net so lewendig, ek is net so teenwoordig as wat ek was by Abraham, Isak en Jakob. Ek is die God wat nooit verander nie. Ek is die God wat getrou bly. Ek is die God wat teenwoordig is, selfs al is jy 'n slaaf in Egipte land. Ek is God. Ek is 'n beheer. Kies nie baie goedes wat ons kan sê, wat God besig is om met hulle te kommunikeer. So jy vir jou as Israeliet, hoor jy dit, en wat sê dit vir jou hart? God is by my. God is by my. Op 'n stadium wil Moses so graag vir God sien. En in Eksodus 33 vers 18 vra hy dit. Vra Moses, hy sê, laat my tog die heerlikheid sien. Laat my tog die heerlikheid sien. En dan wat doen God met Moses? Hy sit hom in 'n skeer en hy maak hom toe. En dan Moses net sy agterkant sien as God verby hom gaan. Maar luister, wat word daar dan gesê? In Eksodus 34 vers 6. Eksodus 34 vers 6. En toe die Here by hom verbygaan, het die Here geroep. Het verbygaan, het hy geroep. Luister weer. En toe die Here by hom verbygaan, het hy geroep. Nou, jy sien dit in die vertaling. Van wie word daar hier gepraat? Wie het geroep? God het geroep. God het geroep. God roep. Luister wat sê God. Here, Here, Jahwe, Jahwe. Barmhartige en genadige God, lankmoedig en groot van goedertierenheid en trou, wat die goedertierenheid bewaar vir duisende, wat ongeregtigheid en oortreding en sondes vergewe, maar nooit opgestraf laat by nie, wat die ongeregtigheid van die vaders besoek aan die kinders en aan die kindskinders, aan die derde en aan die vierde geslag. Jy sien, jy kan niks van God sê as God homself nie aan jou openbaar nie. Wat 'n mens kan namens God praat? Wat 'n mens kan sê ek het gehoor wat God vir my gesê? Daarom elke keer as daar 'n openbaring van God kom, dan wie maak die openbaring bekend aan die mense?
God. Daarom hoekom het ons die Bybel? As jy na die godsdienste rondom in die wêreld gaan kyk, dan sien jy die ongelooflike belaglikheid van die godsdienst wat mens geskep het. Mense godsdienst is belaglik. Maar God se godsdienst is wat hy geskep het. Dis wie hy is. Dis hy wat dit aan ons kom openbaar. Jesaja 52 vers 6 sê, daarom sal my volk my naam leer ken. Jesaja profeteer dit. Jesaja sê, dan gaan 'n dag aanbreek, my volk sal my naam leer ken. Het die volk nie God se naam al reeds geken? Het hulle nie geweet dat hy Jahwe is nie? Het hy nie geweet dat hy Elohim is nie? Adonai, het hulle nie geweet wie hy is nie? Maar Jesaja sê, daarom sal my volk my naam leer ken. Hulle sal agterkom wie ek is. Daar gaan 'n tydperk kom waar daar iemand gaan kom wat God se naam gaan openbaar maak vir sy mense. Daarom sal hulle weet op die dag dat dit ek is wat spreek. Hier ek is. Dis 'n profesie van Jesaja. Hier hoendervleis. Profesie van Jesaja. Honderde jare voor Christus kom, skryf Jesaja hierdie gedeelte. Kom ek herhaal dit net. Jesaja 52 vers 6. Daarom sal my volk my naam leer ken. Daarom sal hulle weet op die dag dat dit ek is wat spreek. Hier is ek, maar jy kan sê hier ek is. En dan verskyn Jesus op die toneel. In Johannes 1 vers 18 staan daar, niemand het ooit God gesien nie. Niemand het ooit God gesien nie. Die enige gebore seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar. As jy wil weet wie is God, wie het hom verklaar? Jesus Christus het hom kom verklaar. Jesus Christus het ons kom vertel wie hy is. Johannes 3 vers 36, hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe, maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die toorn van God bly op hom. Luister na die Seun. Gehoorsaam die Seun. Hebreërs skrywer skrywe in Hebreërs 2 vers 12, wanneer hy sê, ek sal die naam aan my broeders verkondig, in die midde van die gemeente sal ek u prys. Wanneer hy sê, ek sal die naam aan my broeders verkondig, dit is Jesus wat hier sê, ek sal u naam aan my broeders verkondig. Ek sal vir hulle vertel wie hy is, in die midde van die gemeente sal ek u prys. En daarom alles wat Jesus doen hy in gehoorsaamheid aan die Vader, asof die Vader dit sou gedoen het. Want hy doen presies soos wat die Vader doen. Johannes 5 vers 19, Jesus het toe geantwoord en vir hulle gesê, voorwaar, ek sê vir julle, die Seun kan niks uit homself doen, tensy hy die Vader dit sien doen nie. Want alles wat hy doen, dit doen die Seun ook net so. Sien, dis die gevaar waar ons vandag lewe, is dat ons eie godsdienst begin opmaak het. Evangeliese Christene. Dis dat ons eie godsdienst begin opmaak en begin sê, ons weet eintlik beter as wat God openbaar het vanuit sy skrif uit, hoe dinge moet wees. Terwyl die Seun sê vir ons, ek het alles gedoen wat hy vir my gesê het. Alles wat u doen die Seun net so. As jy na die Seun kyk en jy sien hoe die Seun optree, dan sien jy die Vader. So as jy terugkyk en wat die Vader gesê het van homself, en die Vader het gesê, toe Moses net die agterkant van God sien verbygaan, praat God en hy sê, ek is barmhartig, genadig. Wat het Jesus kom illustreer? God is barmhartig. God is genadig. Hy is lankmoedig.
Ek meen die hele gedagte dat hy nog steeds met Israel bemoeienis gemaak het vertel, hierdie God is lankmoedig, hy's goedertierend, hy's trou. Hy sal die sonde straf. Het Jesus dit nie verkondig nie? God sal sonde straf. Daar gaan 'n hel wees. En Jesus het meer oor die hel gepraat as enigiemand anderste. Hoekom? Want hy weet, die hel is nie rondgeskep. Weet jy gedink hy die hel geskep? Het die duiwel die hel vir homself geskep? God het die hel geskep. Christus wat die skepper is van alles, hy die hel geskep, sal hy nie weet hoe lyk die hel nie. En sal hy nie dan vir die mense waarsku en sê, pas op. En daarom, hierdie God wat ons aanbid, is die een wat straf. Elke deel van dit is bekend gemaak aan ons as mens. Daarom kan Jesus sê in Johannes 10 vers 30, sê hy, ek en die Vader is een. Ek en die Vader is een. Johannes 14 vers 7, as julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het. Van nou af ken julle hom en het julle hom gesien. As jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Die begeerte van Moses. Die begeerte van Moses is, ek wil God sien, ek wil God se heerlikheid sien. En die heerlikheid het tussen ons gekom. Jesus Christus, die heerlikheid het tussen ons gewandel. En ons het sy heerlikheid gesien. Die verwagting is, die oomblik as jy sy heerlikheid sien, die oomblik as jy sien wie hy is, dat daar aanbidding sal kom. Ons gaan nou daaroor gesels, maar jy sien, daar kom nie aanbidding nie. Daar kom nie aanbidding nie, daar kom net aanbidding deur 'n sekere groep. Maar die meerderheid mense kom daar nooit te aanbidding deur die heerlikheid van God sien nie. Daar kom 'n kruis vir Christus, die oomblik as hulle sy heerlikheid sien. Hy gaan dan aan in Johannes 17, wat hy sê, ek het die naam geopenbaar aan die mense, wat U my uit die wêreld gegee het. En ons het al oor hierdie gedeelte gepraat, ek gaan nie weer te veel daaroor praat nie. Spesifiek van vers 6 af is hy besig om meer te konsentreer op sy apostels, meer te konsentreer op sy disippels. En hy sal later aan, sal hy vir dit verder vat, en hy bevestig dit wat hy vir hulle gesê het, bevestig hy ook dat hy het vir die res van die mense sê. So hierdie gedeelte sê hy net so vir my ook. Ek het die naam geopenbaar aan die mense wat U my uit die wêreld gegee het. Ek het vir die mense wat in die wêreld is, uit die wêreld uit wat U vir my gegee het, het ek vir hulle openbaar wie U is. Luister daarna, dit is ongelooflik. So, God het 'n bepaalde groep mense aan Christus gegee, en hierdie mense wat al reeds aan God behoort, is aan Christus gehoor, en Christus het God wat hulle vir hom gegee het, aan hulle openbaar. It's mind-boggling, is dit nie? It's ongelooflik om dit te dink. En daarom kon Jesus al reeds vir hulle dit vertel, hy kon al reeds vir hulle voorberei. Johannes 6 vers 37, al wat my Vader my gee sal na my toe kom, en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Al wat die Vader my gee, vers 39, en dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar opwek in die laaste dag. En hier sê hy, ek het die naam geopenbaar aan die mense wat U my uit die wêreld gegee het. Daar's net een groep mense wat weet wie God werklik waar is. En dis sy kinders. En as jy wil weet wie is God, gaan vra vir sy kinders. As ek wil weet wie jy is, gaan vra ek jou kinders. Is nie so nie. Ek kan enigiets vir julle voorhou net wat ek wil. Maar my kinders en my vrou nog meer, hulle ken my. Jesus
kom as die seun van God, God self, en hy kom openbaar wie God is. En daarom sê hy, my medebroers, my kinders, hulle sal vir julle kan vertel, want ek het hom openbaar aan hulle. En daarom die res van die Bybel is geskrywe deur wie? Sy kinders. Aan wie hy dit openbaar het. En hulle is getuies en hulle vertel vir ons wie God is. En daarom vat ons dit en ons sê, dit is wie God is. En daarom maak dit nie saak wat die wêreld sê. Ek gee nie om wat die wêreld se opinie is oor 'n saak nie. Ek gee om oor wat is God se opinie daaroor. Want God is die een wat besluit. God is die een wat ek moet leer ken. Want hy is die een wat eendag gaan oordeel. Dis met hom wat ek in 'n verhouding staan. Hierdie groep mense, in Johannes gaan ons nog baie van hulle hoor. In Johannes 17 vers 9 sê hy vir hulle, ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie. Luister na Jesus. Jesus is besig om te bid. En hy sê, terwyl hy bid, sê hy, ek bid vir hulle. Ek bid vir hulle, ek bid vir hierdie volgelinge van U. Ek bid vir hierdie volgelinge wat besig is om my te volg, omdat hulle aanvaar alles wat ek vir hulle vertel het oor wie Hy is. Daarom volg hulle my. Ek bid vir hulle. Hoeveel van hulle was bymekaar gewees in die bokkamer? 120. Hoeveel het Jesus op een stadium aan verskyn? Meer as 500. Hulle was daai groep gewees waarvoor hy gebid het. En dan sê hy nie, ek bid vir hulle nie, maar ek bid ook vir die wat deur hulle tot geloof sal kom in my. Bid Jesus vir die wêreld. Maar hy bid vir my. Die hoëpriester bid vir my. Die hoëpriester tree vir my. Is dit nie besonders nie? Ek meen, as Jesus vir almal gebid het, wat besonders daaraan? Hy bid vir almal. Hy bid nie vir almal nie, hy bid vir my. Johannes 17 vers 12. Toe ek saam met hulle in die wêreld was, het ek aan hulle in die naam bewaar. In die naam het ek hulle bewaar. In die naam. Wie is, het hulle aanvaar en in daai naam is hulle bewaar. Die oomblik as jy aanvaar wie God is en jy luister na wat God se stem is, dan word jy bewaar in sy naam. In sy naam word jy bewaar en wie hy is, word jy bewaar. Wie is hy? Hy is God self. Hy is die een wat die sterre in sy hande vashou. Dis hy. Dis hy wat jou gaan bewaar. Dis in sy naam. Dis nie 'n titel. Dis wie hy is. In sy naam gaan hy julle bewaar. Johannes 17 vers 22, en ek het hulle die heerlikheid gegee wat U my gegee het, sodat hulle een kan wees net soos ons een is. Daaroor gaan ons nog lekker gesels, maar kan jy dink wat beteken daai vers? Ek het hulle die heerlikheid gegee wat U my gegee het. Dan vers 24. Vader, ek wil dat waar ek is, hulle wat U my gegee het, ook saam met my sal wees, sodat hulle my heerlikheid kan aanskou wat U my gegee het, omdat U my lief gehad het voor die grondlegging van die wêreld. As jy kind van die Here is, verander alles in jou lewe, is dit nie? Jy kry 'n nuwe naam. Jy kry 'n nuwe naam. Ons sê vir mekaar, ons is Christene, maar dis nie waaroor dit gaan nie. Ek kry 'n nuwe naam en dit beteken, wie ek is nie meer wat ek was nie. Wie ek is totaal anders as wat ek voorheen was. En nou dat ek in God is, verander my hele lewe. Luister wat sê hy dan vir hulle. Hy sê, ek het U naam geopenbaar aan die mense wat U my gegee het in die wêreld. Hulle het aan U behoort en U het hulle aan my gegee. Luister mooi. Wat is die kenmerk en die teken van iemand wat aan God behoort? Hulle het U woord bewaar. Hulle het U woord bewaar. Luister die ongelooflike gedeelte. Ek vat die Ou Testament en ek so 'n bepaalde
gedeelte in die Ou Testament wat vir my so ongelooflik is, wat vir my vertel van mense wat God se woord bewaar. God se woord bewaar, dit wat God gesê het, wat hulle bewaar het. In Deuteronomium 33 vind ons 'n groep Lewiete. Manne wat aangestel is deur God om te doen wat hy wou gehad het hulle moes doen. Moses gaan op teen die berg. Aaron bly agter. Julle almal ken die verhaal. Hierdie dan van kleins af gehoor. Wat doen die volk terwyl Moses opgaan teen die berg? Hulle maak vir hulle goue beeld, kalf. En hulle bid, en hulle sing vir, en hulle dans vir, en hulle doen seksuele orgies. Chaos. En dan vind jy die volgende. Deuteronomium 33 vers 8. En voor ons daai gedeelte gaan lees, wil ek jou vertel, want dit is wat God vir Leefi sê. Maar jy gaan dit nie verstaan voor jy nie hoor wat Leefi hulle dan gedoen het nie. Hierdie klomp manne wat vir God gewerk het. Luister wat het hulle gedoen. In Exodus 32 vers 27 staan die volgende. En hy het vir hulle gesê, so spreek die Here, dis nou Moses wat met die Lewiete praat. Die God van Israel, laat elkeen sy swaard aangord aan sy heup. Gaan heen en weer van poort tot poort in die laar en laat elkeen sy broer en elkeen sy vriend en elkeen sy naaste doodmaak. Die woord van God het gekom tot die Lewiete en gesê, ek wil hê julle moet deur die kamp storm. Hierdie manne en vroue wat almal besig was om die beeld te aanbid. Maar ek wil hê julle moet deur die kamp storm en julle moet elke persoon wat julle kry, die eerste ou wat na julle toe kom, maak hom dood. Dan is die woord van God. Vers 28 sê, en die seuns van Leefi het gehandel volgens die woord van Moses, en daar het van die volk op die dag omtrent 3000 man geval. Toe het Moses gesê, val vandag julle hand om te offer aan die Here, want elkeen is teen sy seun en teen sy broer, sodat hy vandag 'n seën oor julle kan gee. God sê, ek wil vir Leefi, die stam van Leefi, hierdie manne wat opgetree het vir my en my woord bewaar het. Terwyl die res besig was om afgode te offer, is hulle bereid om my woord te bewaar. Ek sê vir hulle, julle storm in die kamp in, enigiemand wat julle kry, of dit jou broer is of jou suster is, maak nie saak wie dit is nie, jy moet daai persoon doodmaak. En die manne van Leefi het dit gedoen. En God sê aan die einde, ek wil vir julle seën gee. Luister wat sê God, is sy seën. In Deuteronomium 33 vers 8. En van Leefi het hy gesê, U Tumim en die Urim is vir die man U guns gedood, U wat deur U beproef is in Masa. Dis daai plek wat hulle dit gedoen het. Hulle het die Here daar beproef, met wie U getwis het by die waters van Meriba. Wat van sy vader en sy moeder gesê het, ek sien hom nie, en sy broers nie erken het, en van sy seun niks geweet het nie, want hulle het die woord bewaar en die verbond gehou. Daarom seën God hulle. Wat het hulle gedoen? Hulle het die woord bewaar en die verbond gehou. Hoekom? Geen mens was vir hulle hoër geag as die woord van God nie. Ons is nie in die wêreld waarin ons lewe om 'n populariteitswedstryd te wen nie. Dat mense van my moet hou nie. En ek dink dit is een van ons grootste probleme. Ons koppel die ding van Christendom aan mense moet van my hou. Terwyl nêrens in die Bybel is dit so nie. Jesus wat volmaak God was en die manier hoe hy geleef het hulle van God, van Jesus gehou. Nee! En hy sê, ek het gekom en my Vader, al my Vader se woorde het ek bewaar. Wat doen hulle aan hom? Hulle stuur almal aan 'n kruis. En om een of ander rede, dink ons, wat die volgelinge van hom is, wat sy kinders is, wat net soos hy lyk, dieselfde heerlikheid as hy het terwyl hy op aarde was, dieselfde heerlikheid, dink ons, dat ewe skielik as hulle ons sien en hoor wat ons gaan getuig, dat hulle gaan sê, ek hou daarvan.
goed af. Hoe wonderlik is dit? Ek het so lank al by iemand ontmoet wat 'n kind van die Here is. En daarom sê Jesus, hulle het my gehaat en hulle sal julle ook haat. Die mense wat sy naam gaan bewaar. Die mense wat sy woord gaan bewaar, dit is wie hy is. Dit is wat sy naam is. Hulle bewaar sy woord. Hoekom? Want dit is wie hy is. Dit beskryf hom. Ek wonder baie keer. Dink by jouself. Jy is daai leviet. En ek weet vandag, ons praat nie van meer doodmaak nie. So niemand van julle hoef bang te wees, ek gaan julle uitstuur met die swaard en julle gaan niemand hoef dood te maak op die straat nie. As jy verlig, wonderlik. Goed. Dis nie meer wat die Bybel sê vir ons moet doen nie. En hierdie was sy volk gewees en God kan hulle straf omdat hulle sy volk is. Net soos wat hy die Amalekiete kan straf, want hy is God. Hy kan straf wie hy wil, want hy is God. Okay? So in hierdie geval kom hy en hy sê, ek wil hê julle moet die volgende vir my doen. Julle moet julle swaarde aangordel en julle moet gaan. As jy nou uitgaan hier, en elke persoon wat hierby kom, broer of suster, vriend of vriendin, werkgewer, werknemer, en jy begin om met hulle oor Jesus Christus te praat, sal jy dit dan doen? Wat is ons probleem? Ons probleem is, ek is so bang wat my broer van my sal sê as ek van hom met hom praat oor die Here. Ag, en ek wil hê my boeta moet vir my kwaad wees. En my sussie, ons is al so jare lank al saam. Uit dieselfde maai. En ek wil tog hê my sussie moet vir my kwaad. En daarom sê Jesus die volgende. Jesus sê, as jy nie jou broer of suster, jou vrou, as jy nie al hierdie goeders haat nie, is jy nie werd om my kind te wees. Het jy regtig waar vir God so lief, dat jy bereid is om enigiets vir hom te doen, wat hy van jou sal vra, want dit beteken, bewaar my woord. Ken jy God so goed, jy ken sy naam, jy weet wie hy is, en jy het hom so lief, dat jy sê, Here, enigiets wat jy my vra, sal ek vir jy doen. Miskien sê jy dit, totdat jy uitstap. Nou bly jy maar doodstil. Jesus praat van sulke mense, Johannes 8 vers 25, en julle ken hom nie. Julle ken hom nie, maar ek ken hom. En as ek sê dat ek hom nie ken nie, sal ek soos julle 'n leienaar wees, maar ek ken hom en ek bewaar sy woord. Dit wat Christus van ons vra is dieselfde wat hy doen teenoor sy Vader. Hy bewaar sy woord. Jesus skryf aan die gemeentes in Openbaring, hy sê vir hulle in Openbaring 3 vers 8, ek ken jou werke. Kyk, ek het jou vooropende deur gegee, niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag en jy het my woord bewaar en my naam nie verloor nie, jy het my woord bewaar. Dis wat ek van jou ag, jy het my woord bewaar. Openbaring 3 vers 10, omdat jy die woord van my leid sal my bewaar het, sal ek jou bewaar in die uur van beproewing wat oor die hele wêreld kom, om die bewoners van die aarde op die proef te stel. Jy het my woord bewaar, jy het gedoen wat my woord vir jou gevra het. Oor en oor in die Bybel, teksvers na teksvers, word al gesê, wat gebeur as jy nie sy woord bewaar nie? Wat gebeur as jy dit nie doen nie? En vuur en vlam wanneer hy wraak uitoefen, 2 Tessalonisense 1 vers 8. Op die wat God nie geken het nie, op die wat aan die evangelie van ons Here Jesus Christus nie gehoorsaam was nie. Dit is die punt. Is jy gehoorsaam? As jy sy naam ken, as jy weet wie hy is jy gehoorsaam? Bewaar jy sy woord? Johannes 14 vers 21, wie my gebooie het en dit bewaar, dit is hy wat my lief het. Wie my gebooie het en dit bewaar, dit is hy wat my lief het. Wie weet wie die Here lief?
Wat is die maatstaf waar volgens God bepaal het jy my lief? Wat is dit wat hy sê, dit wys dat jy my lief het? So wat jy doen. Wat jy doen. Met 'n man en 'n vrou kan vir mekaar sê, tot hulle blou in die gesig is, "Ai skat, ek het jou lief." Maar dan na het sy hel. Wat weet sy? Dis geen liefde. En baie van ons is dieselfde in ons geestelike lewens. Ons kom elke keer en ons kom kerk toe en ons vertel vir mense, "Ek het die Here lief." Man, en ek die Here lief. Dis alles behalwe wat ons hoor as ons in die wêreld hoor as mense van jou praat. Romeine 2 vers 24 sê, want soos geskrywe is, die naam van God word om julle ontwil onder die heidene gelaster. Want soos geskrywe is, die naam van God word om julle ontwil onder die heidene gelaster. Hoekom skrywe Paulus dit? Hy skryf aan die Jode dit. En wat skryf hy? Wat word gelaster? Dink jy ewe skielik almal gebruik die naam van die Here en die Here sê, hulle laster my naam. Nee! Dis omdat die Jode moes geweet het wie hy is en hulle moes vir die wêreld vertel het wie hy is en hulle het nie gelewe soos wie hy is nie. En God sê as gevolg daarvan laster die wêreld vir my, want hulle besef nie hoe heilig ek is nie. Hulle besef nie dat ek gevrees moet word nie, want julle vrees my nie. Julle is nie heilig nie en mense dink ek is nie heilig nie. Julle maak my woord af. En mense dink my woord is ligtelik. Dis nie ligtelik nie. Dis goddelik. En my enigste seun wat in die wêreld ingekom het dit kom wys, vir elkeen van ons kom wys hoe belangrik God se woord is, want hy was gehoorsaam in alles tot aan die dood aan die kruis. Wat is die probleem met gelowiges vandag? Mense wat bely dat hulle gelowiges is. Dis hierdie statistiek wat die probleem is met gelowiges vandag. Dis dat 40% van gelowiges vandag sê abortus is nie meer sleg nie. Dis dat gelowiges vandag vir mense kan vertel, dis alright as jy skei, moenie worry nie. God vergewe jou, gaan maar net aan. En die belydenis wat moet plaasvind, die hartseer wat moet volg, die vergifnis wat moet plaasvind, is geen realiteit meer van die dag waarin ons lewe nie. Dis 'n goedkoop evangelie. Dis 'n goedkoop evangelie wat niks meer van my kos nie. Daar's 'n bittere prys wat betaal is vir die wat aan hom hoor. En die oproep vir elke gelowige vanmôre is, as jy my wil volg, neem jou kruis op. Sterf in jouself. Want hierdie pad wat jy my gaan volg en my woorde gaan bewaar, gaan jy met minder en minder en minder en minder en minder word in jou lewe, anders gaan jy nooit my kan aanhou volg nie. Want hoe meer jy my volg, hoe meer gaan die wêreld jou haat. Want hulle het my gehaat. Hoe meer jy van my begin praat en vertel wie ek is, hoe meer gaan hulle sleg sê van jou, want hulle het dit van my gesê. Ek het die naam geopenbaar aan die mense. Jesus Christus het God aan ons kom openbaar. Het ons kom vertel wie God is. En ek is dankbaar. Want hoe meer ek van God leer ken wie hy is, hoe liewer het ek hom. Hoe liewer het ek hom.
hoe meer is daar vreugde in my lewe oor wie hy is. Ek het die naam geopenbaar aan die mense wat U my in die wêreld gee. Hulle het aan die woord, aan U behoort. En U het hulle aan my gegee en hulle het die woord bewaar. Luister jy en bewaar jy sy woord. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Baie dankie Here vir U woord. En Here, deur U woord openbaar U vir ons wie U is. Daar behoort geen twyfel in ons harte te wees oor wie U is nie. Ons hoef nie opinies op te maak nie. Of ons hoef nie na die wêreld daar buitekant te gaan en te vra, hoorie so, wie is God? Ons hoef nie na statistiek te kyk en sê, wat sê die meerderheid van gelowiges, wie is God? Ons hoef nie na ons buurman en buurvrou te gaan en te vra, wie is God? Here, want U het duidelik Uself aan ons openbaar. En die oomblik, as ons wederbaar word, sien ons die heerlikheid. Word ons nuut gemaak en begin die woord ons totaal verander, vernuwe deur die Gees wat in ons werk. En dan bewaar ons die woord, ons leef dit. Ons vertel ander daarvan. Ons is nie skaam nie. Mag U naam verheerlik word.